Hallo, welkom by Farm Space. Ons is so pas klaar gemaak met die Ntaba Nyoni veiling en ek staan met Francois Smit langs my. Ons gaan 'n bietjie gesels oor die Boran, die sukses storie wat hy is hierdie jaar en dan sommer net so een of twee ander dingetjies. Francois, baie welkom. Dankie Tinus. Francois, nog 'n goeie storie, nog 'n goeie verhaal vir die Borane en hulle gaan van krag na krag. Ja, nee wel, ek dink ons is baie opgewonde. Daar's baie veilings op die kalender vanjaar, maar solank as wat ons goeie kwaliteit aanbied en seker maak die aanbodkant is reg, glo ek die vraagkant sal in plek bly. Is jy van die ding nou te sê, as jy by Ntaba Nyoni koop, wat hierdie van badplaas afkom, jy kan met groot versekerheid sê, hoe hulle dadelijk gaan nog beter lyk op die plaas, want dit is dan bitter hard op baie plaas van hulle. Ja, ek moet vir Jessica en vir Ben en vir president Ramaphosa baie geluk wens, met hulle aanbieding en met die veiling, maar dit bevestig weer eens net die aanpasbaarheid van die Boran. Is 'n bees uit Afrika vir Afrika, en oor bewys hulle hoe makkelijk hulle aanpas en hoe goed hulle doen onder moeilike omstandighede. Francois, jy is ook al bezig met veilingsvoorbereidings, jy is so in vroeg in juni, as ek het nie mis het nie, hou jy veiling in het begin, die goeders begin al maande en maande voor die tyd, en jy weet waar het gaan, en jy weet waar dier Jessica hulle gaan, en hulle moet het met Dries toe te doen, en dit vat nogal ietsie uit mense. Ek was besonder beïndruk, met die hele aanbieding van gisteraand af, vandag, dis harde werk, dis constant harde werk, oor baie jare, en daarom kan ons vir hulle baie geluk sê, maar dit maak my ook regtig opgewonde oor die Boran, en waar ons met hulle op pad is, en vandag is ons, kan ons met rede uitsien na die veilings wat voorlê, en ek dink ek kan die Boran telers wat hier was, en wat oor die internet gebeed, net weer eens geluk wens, en dankie sê vir hulle ondersteuning binne ons ras, en vir al die nuwe toetreders. Ek glo die ras sal vir elkeen kan doen wat hy wens om te doen, en binne ons huidige insetomgewing, wat heeltyd kostestygings het, dink ek hierdie is die ras wat ons vorentoe sal vat. Francois, sterkte met jou veilingsvoorbereidings. Ek weet dit is 'n stresvolle tyd en 'n harde tyd, maar ek is seker jy gaan weer 'n veiling hou soos laas jaar en dit nie beter nie. Wel, ons hou duim vas. Dankie vir julle inset ook, Tinus. Okay, uit dit, Francois Smit van Fonteine Borane, een van die manne wat die Boran in Suid-Afrika begin het. Maak seker jy mis nie sy veiling nie. Dis 'n man wat 'n lang pad stap en is 'n man wat weet hoe om kwaliteit te teel. Van my kant af, Sororo Maposa, Jessica en Ben, baie baie geluk. Dink dit is 'n fantastiese veiling gewees van dwarsdeur en al die rasse, Ankolos, Ponsmaras en dan natuurlik ook die Borane. Tot 'n volgende keer. Totsiens.